Dag sê en dankie dat julle by ons aangesluit het by nog 'n opwindende uitsending van Klets Kompas. My naam is Okito Kreek. Vandag is donderdag die 17de April 2025. In vandag se uitsending sal ons 'n voorsmaakie geniet van môre se uitspeel en ek en Irene Marie van der Walt sal die nuus bespreek en 'n plaaslike smaakmaker Robin Nakambo is ook in die ateljee om met ons uit te brei oor Coca-Cola se nuwe veldtog Share a Coke. Bly by ons, baie dankie. Welkom terug en welkom in die ateljee, Irene Marie. Baie dankie, Ogito. Ek moet sê, jy het my nou gevang met my Titan. Ek hou al klaar naweek hierso. Ja, ons kom gesels nog 'n slag voordat ons gaan naweek hou. Ja, dit is mos eintlik 'n naweekkoerant. Alles is 'n donderdagkoerant. Ek het my so 'n bietjie te mekaar gehad vir 'n oomblik vanoggend. Dis ek soos dis Vrydag. Is lekker dik. Maar ja, kom ons gesels daaroor die hoofstorie van die video wat wys daar is geen dokters maar baie pasiënte. Dit is by die Katutura Gesondheidssentrum waar hulle sê daar is heeltemal te veel dokters. Hulle sê te min, te veel pasiënte, te min dokters. Hulle sê die sentrum het net 2 of 3 dokters wat daagliks honderde pasiënte. Ja, en dis een van die min plekke waar daar 24 ure 'n dag diens kan gekry word. En ook interessant dat 'n mens moet verwys word van een van hierdie klinieke voor jy by die Katutura Staatshospitaal opgeneem kan word. Ja, dit is 'n geweldige moeilike situasie in ons gesondheidsdiens in die algemeen. Ek dink hierdie is 'n baie uiterste geval, 'n baie erge geval. En dit is ongelooflik hartseer dat daar ruimte is vir sulke goed om te bestaan, jy weet. So jy voel nie dis die algemene omstandighede wat pasiënte moet deurbring. Ek dink hierdie is dalk bietjie erger as die algemeen, maar in die algemeen dink ek is dit erg. Ek meen selfs my pa was nou die dag by Katutura Staatshospitaal gewees, Windhoek sentraal met 'n operasie. Dit was fantasties geweest, maar hy het oorspronklik hartaanval gehad en met die eerste hartaanval, ek onthou dit was voor 8:00 die oggend gewees. Ek het net by die werk gekom toe laat weet my familie my. En toe ek middagete vir hom wou gaan sien, toe is hy nog presies waar hulle hom gelos het. Toe het niks verander nie. En hierdie man het 'n hartaanval gehad, jy weet. Ernstig. Ja. En hy's oor 50, hy's 'n roker, daar is ernstige, jy weet, bykomende faktore. En hy's toe nog nie gesien nie. En ek verstaan in ongevalle in die algemeen vat hulle die ernstigstes eerste, soos as ek nou met my verkoue hoesie daar gaan sit, gaan ek nie vinnig gehelp word nie. Nee. Die ernstigstes moet eers gehelp word, maar is 'n man wat 'n hartaanval gehad het. Maar aan die einde van die dag is hy daarom gehelp. Hy is gehelp en dis vir my 'n groot ding wat ek ook moet sê is toe hy nou eers gehelp is daar by ongevalle, was hulle uiters professioneel gewees en hy het op jou 'n operasie ondergaan en baie goeie diens ontvang, baie vriendelike verpleegstaf by die hospitaal ook gewees. So ek kan sien dit sukkel by ons hospitale en ek het dit eerstehands daar gesien. Maar ek moet ook sê mense sien tog hulle probeer en hulle wil hulle pasiënte help. Maar hierdie is nie veronderstel om te gebeur nie. Dit is nie veronderstel om die geval te wees nie. Die ander storie op ons voorblad is die van die Namibiese Instituut van Patologie, waar die raadvoorsitter ook 'n eienaar aandeelhouer is in 'n onderneming wat nou werk doen vir NIP. Ja. So dit is 'n behuising, 'n maatskappy wat behuising ontwikkel en hy is nie net 'n aandeelhouer nie, hy is glo hulle uitvoerende hoof ook. En hy het homself blykbaar onttrek, hy's onttrek van enige besluitnemingsprosesse en so aan en so voort. En dit laat weer die vraag in my ontstaan, is Namibië groot genoeg?
En veral die mense wat genoeg geld het om te belê in maatskappye, om aandele te verkry in maatskappye, is Namibië groot genoeg vir daar om genoeg maatskappye te wees dat daar geen konflik van belange gaan wees nie. En daar is stappe wat moet geneem word. Jy moet jou konflik van belange verklaar. Dit is gedoen. Sodat jy jouself kan onttrek van besluitnemingsprosesse. Ja. Dus dit kom weer neer op, wil ons werklik die beste maatskappye hê? Want as die ou wat byvoorbeeld op die NIP se raad sit, die beste maatskappy het, moet ons sy maatskappy kry. Dit maak sin. Ja. Maar ek verwag dan ook dat hulle self gaan onttrek van besluitneming. Ja. En dat hulle self nie gaan kies nie. Ja. Daar is waar ek 'n probleem het. Is as jy sê, nee, maar kom ons gebruik my maatskappy, want obviously gaan jy dit sê. Ja. Maar as iemand anders sê, hey, jou maatskappy is werklik objektief die beste, dan moet ons daai maatskappy gebruik. Dit is interessant, maar julle kan meer daaroor lees. Daar is ook 'n lekker storie oor ons nuwe minister van onderwys, vernuwing, jeug, sport, kuns en kultuur. Okay, toe jy's gooi man persoon 'n string. En ek geniet die storie baie. Dit is nou haar toespraak in die parlement, haar eerste toespraak. En sy vertel daar dat haar ma huishulp was. En ek dink net haar ma moet nou so trots wees. Haar dogtertjie is nou die minister van die grootste ministerie in die land. Ja, ek dink dit is so 'n Namibiese storie en jy weet net weer 'n testament na wat harde werk kan doen. Dit gaan nie maklik wees nie. Dit sou nooit maklik gewees het nie. Dis die hele punt van suksesvol wees is dat jy in 'n mate weet hierdie persoon het moeilike tye deurgegaan en daar was uitdagings en so aan en so voort. Dit is wat sukses maak. Sukses val nie uit die lug uit nie, jy weet. So hy moeilike tye wat sukses maak en ek dink dit spreek net tot die droom wat die Namibiese kind kan hê en mag hê. Mag hê, ja. En kan bereik. En moet hê. Ek dink dis een ding wat ek baie sien in die algemeen, natuurlik nie in elke liewe Namibië nie, maar in die algemeen frustreer dit my so wanneer ek jong mense sien en daar's net nie hierdie wil om hierdie droom te gaan jaag, om hierdie ding te gaan doen. Hierdie is die ding wat ek gaan doen. Hierdie is die ding waarin ek gaan goed wees. Ek gaan eendag 'n minister van dit en dit en dit wees. Ek gaan eendag 'n onderwyser, 'n prokureur, 'n wetenskaplike, 'n navorser, wat ook al. Dit frustreer my so want jy kan so baie dinge wees as jy net wil. En daaraan werk. Op daai goeie noot, kom ons kyk bietjie wat het die naweek vir ons in of wat is ten minste onder die kollig op jou kunsblad? Okay, so kollig is ons kuns en vermaak publikasie by Republikein en is vir my geweldig lekker om dit aan mekaar te sit. Veral nou het ons 'n rubriek wat Pedro Foster vir ons in 8 dele skryf. So hier is nou die tweede laaste ene. En hy het dit nou deurgevoer van voor apartheid, hoe het die kunste ontwikkel. En dit is my so interessant want ek is iemand wat so al vir die lig uitgeval het en toe nou, okay, jy doen nou kollig en toe begin kyk ek kuns nou in die gallerye en so en 'n waardering daarvoor ontwikkel, maar hierdie verdiep my waardering soveel meer omdat ek nou daai draadjie kan volg. Jy weet, ek verstaan nou hoekom mense name soos Trudy Dix en Jench en sulke goed waardeer en wat hulle uniek maak in die kunste beruimte. So hier kyk ons nou na onafhanklikheid. Hy het voorheen geskryf voor onafhanklikheid was nou daar nie veel kuns wat Kapsie gemaak het teen apartheid nie. O ja. Natuurlik. Ja, maar na die tyd sê hy daar was al hierdie ontploffing van kleur en kultuur in die kunste en hy het nou hier gekyk na die assosiasies en verenigings wat vir die kunste ontwikkel is na onafhanklikheid. Na apartheid ook, maar na onafhanklikheid. En dit is so interessant om te sien hoe baie van hulle bestaan vandag nog. Dan kyk ons ook na Adam Tas wat 'n bietjie kom kuier het in Namibië. Hy het ook sy lyntjie nat gemaak daar langs die kus, maar hy sing hierdie naweek op Walvis Bay ook. So hy het sommer so 2 vleie met een klap. Ek kon werk en vakansie, jy weet. En dan The Gathering is 'n inisiatief wat daarop gemik is om kreatiewe mense, kunstenaars, entrepreneurs, mense as ek nou die Engels mag gebruik vir all walks of life, wat bymekaar kom en net hulle ervarings deel. Leshandra Kutse van the Project Room is 'n galery hier in Windhoek.
Sy sê die idee is basies daar's so min ondersteuning vir entrepreneurs in Namibië en daar's so min plekke waar hulle kan leer en idees kan uitruil en bande met mekaar vorm en dit is wat 'n gathering is. En ek dink dis uniek in die sin van die kunste omdat in Namibië moet die kunstenaar en entrepreneur en bestuurder en jy weet bemarker en al die dinge. Hulle moet alles self doen. So ek dink dit is 'n goeie plek veral vir kunstenaars maar vir ander mense ook nou entrepreneurs en so aan om regtig net met mekaar idees uit te ruil sodat ons gesamentlik kan beter doen. Ja, dankie. Dankie en lees asseblief meer, maar ons het nog meer vir u in hierdie program, so bly by ons. Welcome to Namibia, where adventure meets tranquility. With Enjoy, you have access to a wide range of accommodations to suit every traveler's taste and budget. Experience the finest dining and hospitality Namibia has to offer. Booking your dream accommodation is just a few clicks away with Enjoy. Join thousands of happy travelers who have trusted Enjoy for their Namibian getaway. Your gateway to unforgettable Namibian adventures. Visit us today at enjoy.my.na. Welkom terug. Het is nou tyd om weer te kyk na die weer. Die weervoorspelling vir môre Vrydag 18 April 2025. Ons sien daar Katima-Molilo 17 tot 28, weer reën. Rundu 16 tot 31, weer reën. Oshakati lyk die son skyn 20 tot 31, op Rundu bewolk 22 tot 32. Tsumeb 16 tot 29, lyk is ook reën. Otjiwarongo 15 tot 27, ook reën. Omaruru 17 tot 30, ook reën. Windhoek 16 tot 26, ook reën. Gubabis 16 tot 28, weer reën. Lyk as baie reën, maar op Henties Bay is dit sonnig. Môre 15 tot 21, Walvis Bay ook. Walvis Bay is 15 tot 21, Mariental ook sonnig 19 tot 31. Keetmanshoop 20 tot 30, Loederet 16 tot 23 en op Aranjemund lyk is bewolk môre 19 grade tot op 30 grade. Dis nou die weer vir môre en dit lyk dit sal 'n lekker dag wees. Gesels verder in 'n baie spesiale kamer wat 'n seer hoofstuk wys van Westnest Lodge, maar ook hoe mense uit hierdie as letterlik opstaan. Vertel 'n bietjie van hierdie brand wat julle gehad het in 2023, Aubrey. Dis reg, ja, winter van 2023 het ons hom gehad. Altyd as die mense vra nou hoe die brand ontstaan, dan sê ons nee, ons het koud gekry. En toe het ons vir onsself 'n lekker groot bonfire gemaak, maar dis darm nie die geval nie. Hallo Boekie, wat maak jy? Kry jy 'n bietjie warm? Hoe gaan dit hier op Westnest Lodge? Hallo Boekie. Wat kom je wipers? Wat is mooi. Oh nee, dat is een TikToker. Oei, kijk.
Was dit nie nou lekker nie? En so gepraat van lekker, dis my eer en voorreg om in die ateljee saam met my te hê ons eie plaaslike smaakmaker, Robin Nekambo. Hoe gaan dit, Robin? How are you? I'm very good, thank you. How are you, Agita? I'm very good, very good. You are here to tell us about Share a Coke. What is Share a Coke? Okay, so Share a Coke is this initiative by Coke where it's all about celebrating moments. So whether it's a braai, a quick drink with a friend, a family member, celebrating an important moment, just basically sharing that milestone with somebody you love through a drink. Okay, Yeah. okay. And when did the promotion start? How long does it last? So it started on the 15th of April Oh. and it's going to go straight through until June. It's all about celebrating Namibian cultures and just sort of inculcating Coke in that. Okay. Yeah. Awesome. And what kind of activities are planned? All right, so the biggest one that's coming up is the Cosmospheres. Okay. That's going to be taking place on the 26th of April. But also, there are a lot of activities on social media and a lot of the influencers. Please say the word again. Smaakmaker. Smaakmakers. Now, I've never heard of that word. En ek praat suiwer Afrikaans, dink ek. Pragtig. Nou, hoekom praat ons nie Ek is van Afrikaans? Bloemfontein, so. But I'm just not comfortable enough. Okay. But in any case, the biggest activities will be on social media. We're going to be giving away a lot of tickets. So people follow your favorite influencers and you are going to see the buzz. We are out here to paint Windhoek red and the entire Namibia. Awesome. It's exciting. Awesome. And you say people must follow, but how can they participate? What can people do? All right, so there's a hashtag Share a Coke. So on your socials, look for hashtag Share a Coke. That's on TikTok, on Instagram. That's where you'll find all the content that we're busy pushing out there. Follow all the prompts to win yourself a ticket. Excellent, excellent. And tell me, Robin, what do you do to share a Coke? All right, so for me, Coke is something very deep in my heart. Okay. Reason being, let's say 12 years ago, for the Namibia Coca-Cola bottling company, I was actually their PR there. Oh, wow. Yes, so I had a stint there for over a year. It was phenomenal. Yes, you grew up drinking this liquid. Yes. It made you laugh. It was one of those drinks where when you're celebrating homegrown, I don't know whether it's milestones, whether it's just a day where you're being celebrated as a child and your mom or dad allowed you to have Coke for that day, Yes. whether you're having a family meal, whether it's a milestone, you're indulging in it. Yes. Now, being able to work for a brand of such big magnitude for me was phenomenal. And that's where I got all the ropes that I needed to get for the corporate world. So sharing a Coke for me meant sharing what I had studied for and being given the opportunity to become bigger and better. And I mean, those are the fundamental stages that Yes. build Robin Nekambo today. Awesome. So that is my Share a Coke moment story. Wonderful, I don't know about wonderful. everybody else's, but this is the opportunity you get to tell your Coke story and win. And luckily, because you've got that experience, you can help us understand Coca-Cola, the company in Namibia, a little bit better. Yes. Yes. Has it been around? And Look, tell us the about it. company has been around for eons. And like I said, Coca-Cola Bottling Company is not just one of the companies that were fly-by-nights. The employmentship is huge. The brand in itself all over the nation is huge. So for us, it's one of those where the mere fact that local creatives are being given the opportunity to partner with a brand so big, to be able to put out content for a brand of this magnitude. For us, it's everything. Because a lot of times as creatives, we always complain, the big brands don't want to work with us. Yeah, yeah. And look at Coke Yeah. right now. They are leading by example. Exactly. Excellent, excellent. And for you, Robin, just before we end our interview, what's your plans for the rest of the year? As an individual, Yes? all right, bigger and better. I'm just here to make sure that I give the little girl child the oomph that they need to push forward. Last year, I made history in being the first TV presenter to win an award in South Africa. I want to be able to shine the torch further with creating more platforms for whether it's boys or girls,
creatives Yes. to go out there beyond borders and not only seek for validation within our borders. Awesome, awesome. Can you just share a last message with our viewers who are getting ready for the Easter holidays and maybe they should ensure that they share a Coke? Yes, absolutely. So this is a time for love, light, sharing humanity. And I do know that a lot of times we walk past a lot of people without saying hello, Yes. without giving a smile, without giving a hug. But how about you challenge yourself this time around, wherever it is, whether it's in the north, in the south, in the coast, in the capital, wherever you find yourself, get yourself a Coke. They've got names already in the shops. Okay. Some of them do. So get yourself, I've seen Mandume. Take Mandume, the bottle, give it to somebody, put a smile on their face. Giving even a street kid a bottle written Mandume, they'll be thinking, my goodness, this is a local name. How Names did we a are local familiar name with. get Yes, here? So let's spread the love. And I mean, it's red. Yes. Coca-Cola is red for a reason. Yes, yes. So let's spread the love with Coke. Do you think it's possible to get a name put on that's not common? Because, you know, I'm the only one with my name. I think we can make a plan for you, Agueto. I would really appreciate that. I think my daughter would be so impressed. Absolutely. Thank you very much, Robin. We wish you all the best, and we will be participating, and we'll be enjoying and sharing a Coke. Thank you. All right. Have a great day. Thank you. Connection. It's in the human touch, the feeling of belonging. It inspires us and empowers us, creates clarity from complexity. It starts new conversations, unlocks the power of advice, and makes an impact on your life. At Alex Forbes, we pioneer insight to provide you with advice that connects your decisions of today to your impact tomorrow. Welkom terug. Dit was nog lekker en nog lekker ding is die rugby loetjie wat u moet verseker dat u vir uself kan kry. Ons Namibië gaan meeding in groot kompetisies later vanjaar en elkeen van ons moet ondersteun en seker maak ons het elke geleentheid om self te kan geniet gedurende daai geleenthede. Maar dit is amper alles van ons af hier in die Kletskompas Atelier. Ons wil net sê baie dankie dat u by ons aangesluit het en ons sien uit na dat u weer volgende week by ons aansluit. Intussen tyd geniet die Paasnaweek en wees tog veilig. Totsiens.